Goeienaand, dames en here hier op TikTok. Ek het nou 'n motivational video gekyk van Nick. Ek vergeet bly hom van sy van as American ou wat geen voete, geen arms het nie. En dit wys my net weer eens met God se genade as ons kan ons goede bereik. 4 jaar gelede toe praat hy en die ander wat is die broadcaster, een van die American broadcasters, 60 Minutes. Julle moet 'n bietjie gaan kyk, die show se naam is 60 Minutes. Maar anyway, julle moet 'n bietjie die video sal kyk en vir daai man het 4 jaar gelede toe praat hy met die man. Toe vra die man hom, sien jy jouself saam met iemand wat jou lief het en kinders het? Daai man het gesê ja. Nou so die video is vir daai wat die glo hulle sal liefde kry nie. Ek is nou al 21. Daai man is 29. Ek kan nie strei nie. Ek soek nou en dan iemand wat ek kan met praat of iemand wat ek kan met gesels, net lewensgoede gesels wat die mense nie sal verstaan nie, Biselio Okampie, wat die mense by die huisie sal verstaan nie. Maar julle moet 'n bietjie daai video sal op kyk en dan kom julle terug na my toe en dan comment julle. Maar julle moet sterk is en geseënde week vir julle vorentoe. En hierdie motivational video's wat ek nou kyk, het leer my hoe om my directions, my speeches ook 'n bietjie langer te laat gebeur. Ek was weer vandag kerk toe, die Tweedspan Kerk in Kimberley. Ja, ek het weer testimony loop afgee en ek het maar net gesê hoe God se genade vir my al die jare gedra het en tot in my en tot hier toe. Hy dra my nou nog. Dankie julle. Cheers. Love you guys. Peace. Goeienaand, dames en here hier op TikTok. Ek het nou 'n motivational video gekyk van Nick. Ek vergeet bly hom van sy van as American.